My hande hef ek op na Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening vanoggend hier by julle met 'n woord wat van die Here kom. Ek wil graag vandag se boodskap die titel gee: Ons Formeerder en Maker en hoe hy geëer moet word. Nou, om dit te kan sien waarvan ek praat, moet ons gaan na Jesaja 45 en ek gaan vir ons vers 9 lees. Hoor net wat staan hier. Wee hom wat met sy formeerder twis, 'n potskerf by erdepotskerwe. Sal dan die klei sê aan die wat dit vorm: "Wat maak jy?" Of jou werk sê: "Ek het geen hande nie"? Wee hom wat vir die vader sê: "Waarom verwek jy?" En vir die vrou: "Waarom het u wee?" Julle hoor gou-gou hier. Ons het in ons tyd so arrogant geraak. Ek gaan dit nou eerlik sê. Mense praat van die man daarbo. En dan met 'n tipe van 'n arrogansie kom hulle en sê: "As ek eendag in die hemel is, dan gaan ek vir die Here, wil ek 'n bietjie met die Here praat oor hierdie en hierdie en hierdie ding." Julle weet julle wat? Ek dink die heel eerste ding wat met my en jou moet gebeur is dat die vrees van God moet terug in ons lewens inkom. As die vrees van die Here weer terug in ons lewens kom, dan sal ons resultate begin sien. Ons sal weer liefde in ons lewens ervaar en ons sal die goedheid en die guns by God ervaar. Moses het een keer vir die Here gesê, vir God gesê: "Laat my tog u aangesig sien." Wil julle weet wat het God vir Moses gesê? Hy het vir hom gesê: "Jy kan dit nie sien nie. As jy my aangesig sien, sal jy sekerlik sterwe." Julle, ek ervaar net dat die vrees van die Here en respek vir God en eer van ons Vader heel eerste van alles weer terug in ons harte moet kom. Moses kon hom nie eers sien nie. God het Moses, hy het vir Moses gesê: "Gaan staan in die skeur van die rots." Toe vat hy sy hand en hy druk die skeur met sy hand, druk hy die skeur toe. Né? Toe sê God: "Ek sal verby jou beweeg terwyl ek met my hand die skeur toedruk. En dan sal jy my van agter sien, maar van voor kan jy nie na my kyk nie. Jy sal sterwe." Julle, ek wil vandag na julle kom om vir julle te sê daar's 'n skepper van die hemel, daar's 'n skepper van die aarde wat jou liefhet. En ons moet leer om respek en eer weer vir hom te hê. En as eer en respek vir God en 'n onderdanigheid aan die Almagtige, maak nie saak wat in jou lewe gebeur nie, weer terugkom in jou lewe, dan sal die Here dit opmerk. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en dan sal die Almagtige God weer dinge in jou lewe vir jou omdraai. Hy sal sy guns oor jou losmaak. Hy sal jou met sy liefde aanraak. So ek wil in hierdie boodskap baie graag sê, né, kom ons kry ons eer en ons respek weer terug vir God, sodat dit kan goed gaan met ons in ons lewens. Ek wil net die tweede gedeelte ook vir julle lees in hierdie skrif, want dis nie net dit nie. Hier in hierdie selfde skrif, hier kom die Here al klaar weer met 'n belofte. Kyk hier. So sê die Here, vers 14: "Die opbrengs van Egipte en die handelswins van Kus en die Sabeërs, manne van hoë gestalte, sal na jou toe oorkom en joune wees. Hulle sal agter jou loop, in kettings sal hulle oortrek. Hulle en hulle voor jou buig, hulle sal smeek en sê: Waarlik, God is in jou, en anders is daar geen God meer nie." Julle kan julle sien. Ek wil hê julle moet kyk hierna, né? As die vrees van die Here weer in ons harte kom en as ons hom eer en hom respekteer, né, en gehoorsaam in hom is om sy wil te doen, dan sal hierdie beloftes, hy sê die opbrengs van Egipte en die handelswins van Kus en Sabeërs en die manne van hoë gestalte sal na jou toe oorkom en dit sal joune wees. So daar kom 'n belofte. Julle, daar is seëning vir hulle wat die Here dien. So kom ek en jy kry die vrees van die Here, die respek vir ons God. Laat ons altyd voor hom sal neerbuig, né? Hom eer en hom dien weer terug in ons harte, sodat dit met my en met jou goed kan gaan in ons lewens. Baie dankie, liefde, seëning, Pastoor Wally. My hande hef. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.